Hi, hey, baie welkom by nog 'n bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Saam met Christus in die Smeltkroes en ons is hierdie week by les 7 Onuitwisbare hoop. En ons lesse van vandag vir Sondag 7 Augustus is die groter verhaal. Ons geheteks vir hierdie week van ons in Romeine 5 vers 5 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort die Here Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek lees weer. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons open met gebed. Hemels Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie les saam deur te gaan. Ons wil bid, Here, asseblief dat U tot ons harte sal spreek en U karakter en ons sal openbaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskakelknop nie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai weer eens baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is by Sondag 7 Augustus die groter verhaal Nou wanneer 'n die mens deur 'n baie moeilike tyd gaan, kan kan 'n mens dink dat daardie gebeurtenis al is wat op daardie oomblik saak maak. Maar tog dit wat met ons gebeur is eintlik deel van 'n heel groter prentjie, 'n groter verhaal. Soos byvoorbeeld as ons kyk na Openbaring 12 vers 7 wat sê en daar het oorlog in die hemel gekom, Mikael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en die draak en sy engele het oorlog gevoer. So Dit gaan ook oor wat in die hemel gebeur het en tans gebeur. In Romeine 8 vers 22, want ons weet dat die hele skepping tesame sig en tesame in 바ar ons nood is tot nou toe. En so sien ons dat daar is 'n groter verhaal. Daar is meer om te reën wat gebeur, net in my lewe, dit raak 'n baie groter prentjie. Nou wanneer ons gaan na Habakuk, Habakuk 1 vers 1 tot 4. Word daar 'n vraag gevra wat het Habakuk hulle in die gesig gestar? Kom ons lees Habakuk 1 vanaf vers 1 tot 4. Dit lees soos volg. Die God spraak wat Habakuk die profeet gesien het. Hoe lank oor Here roep ek om hulp, maar U hoor nie? Skree ek tot U geweld, maar U help nie. Waarom laat U my onreg sien en aanskou U die moeite? Ja, verwoesting en geweld is voor my oë en daar is stryd en twis begin. Daarom verloor die wet sy krag en die reg kom nooit meer te voorskyn nie, want die goddelose omsingel die regverdige. Daarom kom die reg verdraai te voorskyn. Dit klink baie soos vandag, nê? Hoe dinge vandag gaan. Nou vra hulle hierso: wat het Habbok hulle in die gesig gestaar? Geweld, onreg, moeite, verwoesting, stryd, toos, die reg word verdraai, die regverdige word oomsingel. Lyk of mense dink God se reaksie hierop sal natuurlik wees I Habakuk. Dit is daarom iets alles verskrikliks kom dat help ek jou dadelik. Maar ons sien nee, die Here doen net mooi die teenoorgestelde en hy laat hom weet dat die volks se situasie nog meer gaan versleg. Habakuk 1:5 vers tot 11 lees ons. Aanskou onder die nasies en merk op en staan verstom, verstom want ek gaan iets in julle daad doen wat julle nie sal glo as dit vertel word nie want kyk ek gaan die galadeers opwek nou die galadeers is die babyloniërs daardie kwaai en onstuimige nasie wat trek deur die, die wytes van die aarde om wonings en besitte te neem wat aan hom nie behoort nie verskriklik en gedig is hy van homself gaan sy reg en hoogheid uit en vinniger as luipers is sy perde en gouer as aandwolwe en op 'n galop kom sy ruiters ja sy ruiters Van ver kom hulle aangevlieg soos 'n arend wat op sy prooi neerskiet. Hulle kom almal om geweld te pleeg. Die rigting van hulle gesigte is vorentoe sodat hy gevangenes versamel soos sand. Ook dryf hy die spot met konings. Die vorste is vir hom 'n belagging. Hy lag om elke vesting. Hy hoop grond daarheen op en neem dit in. Dan gly hy verby 'n wind en trek verder, maar word skuldig. Hy wiese krag sy God is. So hier sien ons dat God aan hom sê: Ten spyte van die feit dat Israel alreeds as ballinge weggevoer is deur die, die Assiriërs, is daar nog slegter nuus want die Babiloeniërs gaan die laaste stammetjie wat oor is, die stam van Juda, ook in ballingskap wegvoer. En dan roep Habakuk weer tot die Here in vers 12 tot vers 17 en hy sê: Is u dan nie uit die voortyd nie, o Here my God, my Heilige? Ons sal nie sterwe nie. Here, tot 'n strafoordeel het u hom bestel en 'n rots, tot 'n tegroede het u hom bestem. U wat rein is van oom die kwade aanskou en die onreg nie kan aanskou nie. Waarom aanskou u tog die trouelose? Swyg u wanneer die goddelose die verslind wat regverdiger is as hy? So maak hy dan mense soos visse van die see, soos skruipende gedierte wat geen heerser oor hulle het nie. Nou ff, sê die lesie hierso dat die belofte kom in Habakuk 2 waar God belowe dat Babylon verwoes gaan word. Kom ons lees dit. Hulle sê ons moet kyk na Habakuk 2 vers 2 en 3, maar ek gaan vers 8 ook lees net om vir u konteks te gee. Dit sê Habakuk 2 en 3 Toe antwoord die Here my en sê: Skryf die gesig op en graweer dit op tafels sodat hulle dit in die verbygaan kan lees, want die gesig sal nog duur tot op 'n vasgestelde tyd, maar dit spoed na die einde en sal nie teleurstel nie. As dit mag vertoef, wag daarop, want alte seker sal dit kom en nie versuim nie. En in vers 8 Omdat jy baie nasies uitgebuit het, sal al die volke wat oorgebly het jou uitbyt weens die bloed van die mense en die geweld in die land, die stad en al sy inwoners. En dit is nou gesê teen die Galateërs, die Babiloniërs. Nou vra hulle hierso: Hoe bring God se toetrede tot hierdie krisisverhaal hoop? Soos ons nou gesien het Habakuk 2 is God se belofte dat Babel van ouds verwoes sou word. En ons lees dit nou weer mos in 2 vers 3 waar dit in hierdie laaste gedeelte sê, ehm um, as dit mag vertoeg wag daarop want altyd seker sal dit kom en nie versuim nie. Nou hierdie gedeelte sê die lesie vir ons word herhaal of aangehaal in Hebreërs 10 vers 37 wat sê want nog 'n klein tydjie en hy wat kom sal kom en nie versuim nie. So dit sin speel op 'n toekomstige messiaanse toepassing. En Habakuk Habakuk hulle onfang die versekering dat die babyloniese ryk wel tot 'n val gebring gaan word. En so word ons vandag aan vandag se lewe ook verseker dat die groot Babylon waarvan Openbaring 18 vers 2 ook praat, gaan ook tot 'n val kom. So Habakuk bevind hom tussen die spreekwoordelike duiwel en die diepblou see. Die duiwel in die vorm van die Assiriërs en die diepblou see in die vorm van die belofte oor 'n erger lot wat op hulle wag. En so is die volk en profeet vasgepen. En dieselfde met ons in die moderne lewe. In vandagse lewens is ons ook vasgepen, vasgekeer. En ons het weer gekom by die punt van Habakuk. Want die wêreld is in 'n wurggreep van van groot boosheid en tog voorspel die Bybel erger dinge lê nog voor. Die sleutel tot Habakuk se oorlewing was die feit dat hy groot die groter verhaal, die verlossingsverhaal kon sien. Dit is hoekom die profeet in hoofstuk 3 wonderbou wonder, wonder 'n loflied kon bid want hy besef dat God in die toekoms groot dinge gaan verrig. Net so met ons die Bybel voorspel dat dinge gaan moeilik raak maar ons weet ook dit daar daar's 'n groter verhaal agter alles en dit is die verlossingsplan dat daar 'n einde gemaak gaan word aan hierdie wêreld nou word die vraag aan die einde van die dag gevra hulle sê kyk na Habakuk 3 vers 16 tot 9 wat sê Habakuk is die rede vir sy hoop watter hoop het ons as kinders van die Here terwyl ons die ontvouing van die laaste profetiese gebeure op aarde inwag en hoe kan jy as 'n individu daardie hoop jou eie maak. Nou ek gaan Habakkuk is 'n pragtige gebed. Ehm um, ek gaan dit vir ons lees Habakkuk 3 vers 16 tot 19. Wel, ek gaan 'n uh, vers 17 tot vers in vers uh, uh, 18 lees. Wat sê Alhoewel die vyeboom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie. Die drag van die olyfboom sal te leer en die saai lande geen voedsel oplewer nie die klein vee die kraal verdwyn en geen beeste in die stalles wees nie nogtans sal ek jubel in die Here ek sal juig in die God van my heil 19 sê die Here Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van harte en hy laat my tree op hoogtes vir die musiekleier op snaar instrumente so wat is ons sleutel dieselfde sleutel wat Habakkuk gehad het. Die sleutel tot Habakkuk se oorlewing was die feit dat hy die groter prentjie, die groter verhaal kon sien. En dit is die verlossingsverhaal, die verlossingsplan. God gaan ons nie as wese agterlaat nie. Hy gaan saam met ons deur die smeltkroes wees, net soos dit hy nog altyd was. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U nooit teleurstel. En dankie Hem ons Vader dat U ons voorberei. Dat U ons in kennis stel wanneer U iets gaan doen. En Hem ons Vader, U het beloof dat U ons nooit sal versoek bo ons kragte nie, maar dat U saam met die versoeking ook 'n uitkoms sal gee. En ons weet Here dat daai uitkoms slegs aan U sy is. Dat ons dit net by U sal vind. Help ons daaroor Here asseblief om aan U vas te klou en nitaat los nie. Jy help ons Here asbblief om getrou in Jesus se voetspore te volg. Hemelse Vader, wees met elkeen van ons asbblief hierdie res van hierdie week. Mag u gees in ons en deur ons praat. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar's hy, baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.